Liewe broers en susters, dis Donderdagoggend die 19de Augustus. Heerlik om jou te groet vanoggend weer in die mooi naam van ons Here Jesus Christus. Hierdie hele week kyk ons na die basiese behoefte van die mens, 'n soeke na vrede. Die diep basiese behoefte om veilig te voel. Nou ja, die profeet Micha praat in Micha hoofstuk 5 van 'n groot leier wat in Bethlehem gebore sou word. En dan in Matteus 2 vers 6 gaan hierdie profesie in vervulling en word Jesus aangewys as hierdie groot leier. Van hom het Micha gesê dat hy ons leier is met 'n hoofletter en dat hy baie sterk is en dat hy vir ons vrede bring. Anders gesê, by hom sal ons veilig wees. Nou ja, ons krag volgens God se woord, ons veiligheid volgens God se woord is gesetel in ons leier, ons Here, ons verlosser, Jesus die Christus. Al woon ons ook in die verste uithoeke van die aarde, ons Here, ons leier, volgens God se woord Micha 5 is sterk genoeg om ons ook daar te beskerm, te bewaar en veilig te laat voel. Ons krag en ons veiligheid, ons vrede en ons sekerheid setel in ons verbondenheid met hom en met hom alleen. Want hy beloof nie dat ons nie in gevaar sal beland nie of selfs beseer sal word en selfs sal sterf in geweld nie. Nee, maar wat hy wel beloof is dat ons in hom die krag sal vind om al hierdie dinge te hanteer en oorwinnend daaroor te heers en te lewe. Want hy is sterk en hy is altyd daar vir ons om ons te vertroos, te versterk, te dra en lief te hê. En daarin lê ons vrede. Hy sal ons lief hê in lewe en in dood, in droogte en in tye van vloede, in armoede en in vrede, in tye van siekte en ook tye van gesondheid, in tye van werkloosheid en ook in tye van radeloosheid. Ons krag lê gesetel in ons Here Jesus. En die moment wanneer ons toelaat dat God die Heilige Gees hierdie belydenis oor ons lippe laat rol, ervaar ons 'n mate van veiligheid ver bokant ons begrip. En mag dit vir jou en my ook waar word en waar wees. Mag ons vandag ons oë toemaak en saam bid juis hiervoor. Here Jesus, ons leier, ons Here, mag ons deur die werking van God die Heilige Gees en die kosbare liefde van ons Hemelse Vader en die genade waarmee U ons naby is en liefhet, Here Jesus, mag ons al ons sekuriteit, al ons veiligheid en al ons vrede in U vind. Here, en al gaan ons selfs deur moeilike tye, mag ons vashou aan U met elke stukkie grein krag in ons, want ons weet U gee ons die krag. U sal niks oor ons pad bring, Here, wat te groot en te veel is vir ons nie. Want U is by ons. Uit U hande ruk niks en niemand ons nie. Dankie, Here Jesus. Amen.